Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans. Dames en heren, regstreeks van Monte de Dios in die Jacaranda stad, welkom by die Papa Chef Show. Dames en heren, sit julle hande by mekaar vir julle gasheer Pieter Malan, alias Papa Chef. Baie welkom, dames en heren, by splinter nuwe episode van die Papa Chef Show, net hier op Afrikaans.com en op jou gunsteling gemeenskap radiostasie. Baie dankie dat jy saam met ons kuier vir die volgende rukkie, gaan die dinge vier warm word hier in die Papa Chef kombuis. Want dames en heren, soos oudergewoonte is daar altyd mense wat saam met my kuier. Ons spring sommer dadelik oor die program weg en vind uit wie kuier eerste vandag saam met my net hier op die Papa Chef Show. Tell that it was over when her lips met mine. There's an emptiness in her voice, hesitation when she smiled. She didn't have to say the words, it was just so clear. She'd found what she'd been looking for, and I knew it wasn't me. I saw goodbye in her eyes. I don't think I can change it. There's nowhere to disguise. Sometimes I feel just like a clown who can't wash off his makeup. And all she wanted, it was gone. Prince Charming, I wasn't. Papa Chef kom wys, bly gerus ingeskakel. Ek en my maat van hy, dit gaan
familiefees wees vandag hier die Papa Chef kombuis. Roan Josh, my vriend, baie welkom. Ek is so opgewonde om hier te wees. Ek sien hier 'n klomp goedjies wat hier rond lê. En ja. Ek weet by jou gaan ek verseker vandag 'n paar dinge leer. So, wat maak ons? Ek is so opgewonde om saam met jou te deel, want ek weet jy is 'n familieman. En ek het toe besluit, wie was vandag, wil ek die een pot wonder afstof. Oh. En vir mense wys hoe maklik is dit, vooral as jy 'n man is, om iets lekkers al by die huis te maak. En almal wat ek hierdie resep voor leer, naderhand bel die vrou my, dan sê hulle soos, my man kan nou net dit doen, 2 keer een week. So, wil jy nie nog ene vir ons gee? Nog een pot wonder nie. So kom ons begin met hom. Wynand, julle lekker saam met Roan gejol? Baie, ach jesse, Roan, dit was lekker. Ne? Dit was vrek lekker. Weet jy, toe ek hoor dis net klavier en dromme, toe denk ek, ek wonder hoe gaan dit klink. Ja. En hulle blaas my weg vandag hier. So, ek sê nie vir jou, hulle is... En wenne, dames en heren, yes! Well done. Baie dankie. Dan sê, kom ons kop sommer dadelijk met die kos af. So, wat ons gaan doen is baie eenvoudig. Lekker boerebord van ons vriende by King's Meat Deli by Lynnwood Bridge. Baie dankie julle. Dit gaan nou baie interessant wees wat ek hier sê, want gewoonlik is ons nou gewoond om hierdie boerewors nou net so na die braaivleisvuur te vat, of 'n braaipan, en as daai vet moes nou so lekker uitkook in die braaipan, en is nou baie stout, dan vat jy moes nou 'n stuk brood so, nee, jy het al nooit gedoen. Of jy maak lekker sousie met daai vet, en dan gooi dit behoor die brood met die wors. Ons gaan nou vandag, ongelukkig hierdie wors heeltemal uit mekaar uithaal. Ach nee. En ek gaan jou daai taak gee, my vriend. Want ek die wors uit mekaar uithaal. Nee, maar terwyl ek by die res begin. So al wat jy gaan doen is, ons sny hom net oop. Ja. Vandag so. En dan is dit amper soos 'n lekker gegeerde maalvleis. O, dit maak sin. Ja, ons haal dit uit. En dan in hierdie bakplaat, jy kan nou by jou huis dit natuurlik in 'n groter vorm maak as jy sou wou. Maar in hierdie geval gaan ons hulle omtrent hierdie groter maak, so 'n klein frikadelle. En my ouma het altyd gesê met 'n frikadelle, jy moenie iemand kan doodslaan of doodgooi met die ding nie. So hy moet lekker kompak wees. Nee, jy moet hom maar net soos wat jy omvat, maak jy net die balletjie en los hom. Ja, okay. Ja, net so, jy hoef hom nie rond te en mens kan seker nou hamburger patties ook met hierdie maak. Absoluut, ja. So dan gaan jy hulle sommer vir ons net daar in daai bakkie pak. En die volgende element wat jy dan nou bysit saam met hierdie een pot wonder, is 'n lekker koppie breinrys. Maar die geheim in die breinrys is dat hy net so half gaar moet wees. O, voor die tyd nou. Voor die tyd, half gaar voor die tyd. En dan het ons baie eenvoudig 'n bietjie beesaftreksel, 'n bietjie bladjang, roesynkies, vars basiliekruid wat ons by dit sit, en dan vergeet ons van dit in die oond. So eenvoudig soos dit. Maar ek gaan al die stappe weer vir jou verduidelik, en al die resepte is beskikbaar op afrikaans.com. Bly gerus ingeskakel, want dit gaan net lekker word hier die Papa Chef kombuis met Roan Josh. En ons vind binnenkort uit wie kuier saam met ons nog. Joch, daar lyk soos 'n gevaarlike snyd daar my. Ja, nee, ek is nie van hier nie, hoor, ek het gestuur. Okay, so soos wat jy nou die frikadelle pak in hierdie wit kas, hierdie klein bakkie van ons, jy kan nou by jou huis natuurlik 'n groter ene gebruik as jy wou. Dan gaan ons tussendeur hierdie halfgekookte breinrys net so rofweg tussen hierdie frikadelle gooi. En nou die lekker ding is jy weet daai vet wat ons van gepraat het. Dit is die geheim van hierdie dis. Dit trou met die rys hier binnenkant en dit vat al daai sappe op. En dit maak dit net lekker geurig en dit is precies wat ons soek. Nee, dis flippend slim hier. Het julle in die gehoor al ooit so 'n rys dis? Daar is ons die pastorie hoender. Jy het pastorie hoender gemaak? Daai is lekker. Julle pastorie hoender, hou julle daarvan? Ja, baie. Ek is baie lief. Ek sit juist met 'n pastorie dogter langs my. Pastorie hoender. So daai frikadelle gaan hierso in saam met die rys. Ek gaan tussentyd van die roesynkies begin insit hierby. Ek dink ek is besig om die frikadelle te maak wat jou ouma gesê het mens nie moet maak nie. Ek rol hulle te veel. Nee, maar jy doen die regte werk my vriend. Alles lyk mooi. Daar's 'n en dan okay, jy daai nou in. Volgende wat ek gaan insit is 'n lekker handvol vars basiliekruid. Wat is basiliekruid in Engels? Basil. Oor Basil. Basil, ja. Basil en I went camping. ek het gehoor, jy kan goeie aksente doen. Is dit weer die volkie wat daar ook gevleid het? jy gaan nou vandag ons 'n paar moet gee. Wat is jou gisteling jylle?
Well, my standard one that I go to is the British one, so I just head straight to there. Really in love with the royal family. Yeah. And I'm watching The Crown on Netflix and really enjoying that. And I'm also a big fan of Mr. Bean. And yeah. Hey, very much Engels. Maar kom eens kijk hoe lijkt zijn koos voor Nef. Blijker is een geskakel. Espuba. Wat beteken espuba in kosterminologie? Ek het nie die vaste. Dit klink vir my soos iets Spaans of Portugees of iets in die lijn. Maar al wat ek ken is espetara en al enchilada. Maar as jy vir my sê wat sy espuba klink vir my soos iemand in Lion King wat iets laat glip het. Chefinard, Julienne en Brumwa. Is wat? Julienne, weet ek, is as jy iets net soos blanche, amper dink ek. Ek dink is Franse terminologie vir a Franse, in Franse cuisine. Hoofbestanddele van een mosbolletjie. Ek dink is anijs. Oh ja, ek weet ook eers nie of dit reg is. Dit is anijs, beskuit maar echt wel. Ek dink dit. Kruie. Meel. Melk. As ek 5 mense na 'n kospartytjie toe kan nooi, enige iemand nog in geskiedenis wat lewend of gesterf het, sal dit wees. Ek het so baie crushes, ek dink ek sal net al my crushes nooi, Catherine Zeta-Jones en verseker Rachel van Friends. Ek wil my antwoord verander en ek cheat 'n bietjie, so ek gaan een extra vat. Ek sal die hele cast van Friends graag wil nooi, maar nie die acteurs nie, die karakters. Ek wil vir Chandler daar hê en Monica en Rachel en so ek is een van die weirdos wat Friends al 9 keer deurgekyk het. Daar sê, dit begin nou spoggerig te lyk, maar my vriend, mosbolle. Wil jy weet of ek al van hou? Nee, een mosbol. En ek moet sê, ek het dit ook eers onlangs uitgevind. Dit word met natuurlijke gis gemaakt wat deur die, van die mos afkom. Ek het dit regtig nie geweet. Ek toch is net soos droe anijs beskuit, of nat anijs beskuit. Weet jy wat ek gedink het, maar ek het nie geweet, dit is dit nie. Ja, dit is dit, inderdaad, ja. En nou leer ek iets vandag hier. Maar jy het goed gedoen, jy het goed gedoen. Waarom wil dat jy denk, die verskillende snui is iets te doen met meisjes, dit is glad nie. Ja, ek het gedink, is die meisjes wat ek nou nog nie gekyk het, nie. So, ek moes hulle iewers ontmoet, ek dog, hy noem nou hier, kies een, is jou aanstaande, soos de strek. Oe, is dit? Wat hy die 3 prinsesse gekry het om te kies. Ek dink jy wil een vrou wat sy naam is. Pick number 3, my lord. Ons is net die natrug, bly gerus en geskakel. Papa Chef Show. So, al wat nou oor is, is dat ons verder een bykie van die bees aftreksel moet omgooi en een bladjang, bykie spruit eie. Ek het al klaar die oond gestel op 180 graden en dan moet jy net vir ons in die oond sit. Kan jy dit doen en kan ek jou bykie losie terwijl ek ons volgende gas verwelkom? Ja, jy is meer as welkom. Daar sy. Dankie my vriend, ons is net die natrug, bly gerus en geskakel. Verstikte talent, my vriend. Daai stem. Maar ek dink ek kan 'n probleem raak met so baie verskillende karakters. En ek weet precies wie kan jou diagnoseer as het dalk 'n probleem is. Daar was hier as volgende gast, as niemand anders dan nie, as Gili Hofman. Baie welkom, Gili, my vriend. Baie dankie dat jy saam met ons kon keier het vandag. Dankie, is lekker om jy te wees. Kom, ons begin sommer dadelijk en sê vir my, as jy moes Roan diagnoseer, is daar een probleem? Kijk, daar is versagtende omstandighede, ek het gehoor, hy is een blauw bil. So, dit maak dat ek nie te bekommerd is nie. Maar solank hy net nie homself antwoord as hy na ander stem praat, is alles reg. Is alles reg dan. Gili, sê gauw vir my, hierdie was een ontsettende moeilike jaar vir baie mense. En een van jou grootste dinge is om mense te motiveer, om een persoonlik besigheid wereld, sport wereld grootliks. Hoe kan iemand in hierdie tyd
positief bly? Wel, ek dink dis belangrik dat mense heeltemal eerlik is met hulle self en besef dat ons deur iets gaan wat onnatuurlik is en dis nie iets wat ons gekies het om deur te gaan nie, maar dat ons op die ou einde, daar's baie goed wat buite ons beheer is en as ons kan terugkom na die goed wat binne ons beheer is en net bly beweeg, dan het ons 'n goeie kans dat ons okay gaan wees. En hoe vat jy dit as dit nou geliefde is wat deur hierdie moeilike tyd gaan? Hoe kry jy daai geliefde in 'n beter plek? Ja, ek dink dis maar 'n verhouding is baie interessant alke. Dis ons maar 'n dans. So daar's baie tye waar jy 'n bietjie kwaaier met iemand gaan wees en sê nee, ja. Staan op, trek oop die gordyne en dan is daar 'n ander dag wat jy vir iemand gaan sê, weet jy wat, vat dit rustig, ek kan sien dis moeilik. So dis sure. Maar ek dink dit is belangrik om net te bly gesels en bly eerlik te wees met mekaar. Gili, jy is 'n legende in eie reg. Jy het al genade. Dit klink of iemand my gediagnoseer het. Nee, jy het al soveel mense geïnspireer deur die jare, jou rubriekwerk wat jy doen onder andere Vrye Weekblad, Marula Media, Afrikaans.com. Jy praat gereeld op radiostasies. Het iemand al ooit het vir jou gesê dankie dat gewoonlik kry hulle baie geld vir sulke dinge, maar jy deel dit verniet uit. Weet jy wat, dis die snaakse gedeelte van my werk waar ek wil in die eerste plek mense help. So enige platform waar jy dalk vir iemand iets kan gee, sê ek altyd vir ja. En mense is altyd dankbaar daarvoor. Ja. En wat natuurlik help om dit weer te doen. Wat is jou gunsteling dis? My heel gunsteling dis, lockdown dis was, ek het net voor lockdown 'n drukkoker gekry. Was daar baked beans betrokke? Daar was nie. Daar was geen baked beans betrokke en geen, niemand het seer gekry in die maak van die dis nie. Maar om 'n lamsnek pootjie te maak, sure. Maar binne 20 minute het is al daai geur daar met lekker gebraaide eie, ek hou van 'n bietjie curry by. Patat is my altyd lekker, so met die vetterigheid van lam. So dit was 20 minute en dan het ek 'n lekker pot kos gehad. Klink heerlik, heerlik. Gili, hou jy van, wel dit klink amper soos 'n een pot wonder. Ja, definitief, is maak net toe en sit aan. Gili, ons wil asseblief vandag, en ek wil sê, dit is vir ons 'n besonderse voorreg, want allemaal wat ons mee gepraat het, toe ons Pretoria toe kom, en ons sê, en ons praat met Afrikaans.com, ons praat met almal hier van Radio Pretoria tot Groot FM, en ons vra vir hulle, wie sal julle nomineer hierso, as 'n plaaslike legende, en jou naam het by almal opgekom. So, ons wil asseblief in samenwerking met Afrikaans.com, jou vandag vereer, en jou plaaslike legende status gee, en sê dankie, baie vir al die werk wat jy doen vir almal. Baie dankie. Ons is net hier na terug, blyk ons in geskakel op die Papa Chef Show. Hoe lyk die dinge daar in die kombuis, Roel? Hier lyk dit baie lekker. Ek kan nie wag vir die disie om klaar te wees dat ek kan saam eet aan hierdie. Natuurlik lyk dit lekker. Roan, sê vir my, wat is jy besig om te eet terwyl die kameras daar aan die kant is? Jy weet besig daar iets. Jy staan die hele tyd in peers. Ek wil baie graag China toe gaan eendag, so ek's baie lief vir rys en ek is besig om hierdie ryskorrels, hierdie al dente ryskorrels te eet. Ek dink daai kos daar net goed aan. Ek moet iets reg kry vandag. Ek dink ek kan kook, hy het gesê. So, dankie. Vertrou jou. As iemand kan sing, dan kan hulle kook, want is kreatief. maar wat is nou van jou kant af? Ja. Hoe sal jy nou daai karakter judge? Kyk hoe stout lyk hy. As jy sê jy kan kook. Nee, hy het baie vaardig gelyk. Hy het baie seker gemaak dat die basiliekruid boop mooi eweredig versprei is. Die balletjies het dieselfde grootte gelyk, so daar's konsekwentheid. Ja. So dis aantreklike eienskappe in 'n. Wow. Ja. Okay, dis hy. Maar hy het dit. Ek wil nou maar enige audisie vir hulle kom voor. Lekker hierdie Papa Chef kom bys, Roan. Nee, baie dankie, ek het alles regtig self gedoen. Dit was eintlik jou om te doen. Weet jy wat is die lekker van 'n eetpot wonder? Die pot is weg. Hy en daar is die skorrel goed nie. Sien jy? Dasse. Gili, begin jy dit al te ruik, my vriend? Ek doen. Ja. Daar's koljander in daai boerewors, definitief. Ja, ja. En dit is die, hou jy ook van daai, en ek kan maar sê, Gili, ek weet jy het op die radio gedeelte gepraat van, jy moet, jy weet, gesond eet en al die dinge, maar daai vetjie wat uitkom,
En die boerewors. My bederfie is die volgende oggend om 'n eier te bak. Ja. En daai vetterige. Ou. Ek hou daarvan. Dit klink lekker. Ja, daar's hy. Ja, hier is regtig 'n chef. So Roan, wat volgende is ons wag nou letterlik nou net vir daai lekker bederf om uit die oondheid te kom. Want tussentyd wil ek weet, waarmee is jy besig aan jou loopbaan? Hoe lyk dinge? Jong Pieter, op die oomblik is ek besig om lekker baie te toer. Ek geniet dit verskriklik nadat hulle 'n level 1 aangekondig het, het ons begin bemark weer en gesê mense kan shows boek en ek moet sê regtig ons baie geseend wat dit betref. So ek het omtrent elke week hier by die 3 shows tot met einde Desember en ek is regtig regtig dankbaar. So ek ry lekker baie rond Middelburg, Wolmaransstad en ek weet dis volgende week kan ek onthou wie Elvira sal weet, maar volgende week is op 'n klomp lekker plekke en ek hou van die toer. Die toer is regtig, dis wat vir my lekker is en om op die verhoog te wees en met die mense te connect en met hulle te gesels na die tyd. Absoluut. Ek dink dis maar my kos. Vir 'n kunstenaar is dit 'n moeilike ding, nee. Ja, baie. En jy het baie garage pies. Garage pies, verskriklik. Maar die sausage roll by die Wild Bean by 'n BP, so dis wat ek soek. As ons ry, soek ek 'n BP en dan is dit 'n Red Bull sugar free sausage roll en miskien 'n 5 star chocolate. By die BP. By die BP. BP, sorry BP. Okay. Ek moet dit onthou. Gaan check dat so. Dis die lekkerste pies. Roan Josh approved. Ja, ja, dis ja. Roan Josh approved. Almal kan my woord vat vir die sausage roll by Wild Bean. Ja. Wel, ek kan nie wag om daai boerevors daai oond te proe. Ah, dames en heren, dis tyd vir die Papa Chef uitdaging. Gielie, wil jy nie hierna toe kom, my vriend? Ek wil. Oh, laat ek hierdie uithaal. Moet nie so verskrik lyk nie, julle. Dit is net, ons gaan net so bietjie van met julle. So tussen julle twee, gaan ons van hier. Het julle ooit gehou van die tambola wiel by 'n bazaar? Ja, ja, ja. Okay, so wie gaan hom draai? Hy kan hom draai. Okay. Die tambola wiel. Die tambola wiel. Hoe die werk dit? Wen 'n prys. Die wen 'n prys, as hy op eindag. Ja, is amper so ietsie, so is bietjie erger. Smaak, smaak, wie. Alright, okay, is julle reg? Ja. Okay, gee hom 'n lekker draai. Roan, ons het volle vertroue in jou. Hier gaan hy. Oh, kom ons kyk. Smaak toets, dames en heren, my gunsteling. Net hierna vind ons uit wat dit behels. Dames en heren, dit is tyd vir die smaaktoets hier op die Papa Chef Show, my gunsteling uitdaging. En hoe dit werk is, manne, baie eenvoudig. Voor julle het julle baie oulike boksie, maar moenie laat die oulike boksie jou flous nie. Wat binnekant die boksie is daar 3 items wat jy moet proe. Standaard wat jy in jou yskas of in jou kredenierskas sal kry. Jy moet 'n lekker groot sluk gee, want as jy te min proe, dan gaan jy nie weet wat die item is nie. En daar's 'n groot prys vir die persoon wat eerste alles kan identifiseer. Maar is soos alles, dis in 'n algemene yskas. Algemene yskas. Yskas in China of wat die afgeskakel het. Van daar verkoop hulle soos 1000 jaar oue eiers. Nee, ek is seker julle gaan alright wees, want belowe. Julle reg? Ja. Okay. Nee. Dames en here, kom ons gee vir hulle 60 sekondes op die klok. Is julle reg? Moet ons dan altyd doen? Ja, en dan skree die antwoord uit as jy hom ken. Is jy reg? Okay. In 3, 2, 1, gaan! Moet jy dit so vinnig gekry? Julle moes hom stop met die suurlemoensap, nê? Nee. Ja. Wow. Skoon nie seker water later gedoen het nie. Is dit omdat jy so mooi sing dat jy so sterk palet het? Is hy mooi ontwikkel? Ek weet nie hoor, maar dis daarom algemene. Okay, ja, dis daarom die inkomas of so iets wat daar tussen was. So, daar's hy, is reg. Ek dink dit was 'n oulike ere. Daar's hom baie geluk, Roan. Wil jy weet wat jy wen, my vriend? Baie graag, ja. Ongelukkig niks, jy. Maar jy is te klein, maar iemand daaronder. Daar's 'n klokkie weggesteek onder iemand se stoel en wie ook al die eerste die klokkie kry. Kan nou uit kom. Jy bin 'n kaap. Die klokkie gekry. Ons vriende van Rooibaard het vir jou lekker bederf gestuur, dames en here. Mooi vir daai. Dis hy.
interessante ene gewees, jylle. Gielie is jou raad. Een bykie van een nasmaak geloos, een bitter nasmaak, maar ek sal ek hy wees. Ons is baie suur vir jou. Oké, ek is so jammer jylle. Hierdie gaan het beter maak, ek beloof. Wonderlijk. Oké, alright. Roan, jou palet, ek is nog steeds impres. Hou maar hoort. Ja, baie dankie. Ja. Yes. Ek oefen elke dag. Ochend, middag en aand. Ons het jou, hierdie dis in jou hande geloos. Ons het nie die oond oopgemaak nie. So, is jy reg vir die groot... Is dit nou sikke tyd? Die tyd het aangebreek. Dat is om het uithaal. Okay. Ek hoop jy het al die stappen gevolg. Ek hoop ook so. Okay, kom ons kyk, kom ons haal hem uit. So, oh. Gaan jy die eer doen? Weet jy, kyk hoe lekker lyk het. Kyk net hier so. Kyk die karamelisering daar bo op die minsbolle. Daar is hy, oh, kom maar uit. Uit die oond uit. Ha! Oh, man, dit lyk heerlik. Jy kan natuurlik, as jy wil meer asiese geure gaan, kan jy nie, jy kan die basiliekruid los, jy kan 'n bietjie kool insit, sojasaus in jou bees aftreksel, as jy daai geur wil gaan. En al wat ons nou gaan doen is, baie mense sê hulle hou nou nie van hierdie brandies, want ek is mal daarvan. Ja, die beste. Ja, dit lyk so mooi, né? Dit ja, en dit laat net lyk soos huis en tuis. Ja. En dis die ding van hierdie een pot wonder wat ons wil doen is dat om vir mense wys hoe maklik is dit om lekker saam om 'n familietafel te sit. Nou, al wat ons gaan doen is ons gaan hom nou net nog verder mooi vat, 'n bietjie vars roosantjies wat ons kan bysit. En Gielie, ek gaan vir jou vra of jy nie vir ons maar 'n bietjie van daai groen spriet eie wil bysit nie. En dan Roan, ek wil jou foto sien my vriend. Foto's. Ja, as jy dit by die huis gemaak het, jy het nou gesê gaan. O, die. Ja, ja, ja. Ek gaan verseker vir jou een stuur. Ja. Ek dink ek gaan net 'n blop mayonnaise ook boop wees. Nee, as jy van daai mense. Nee, ou. Ja. Ek nou al sy moed vir die dag. Al hierdie moeite dan wil jy mayonnaise opsit. Dit maak net alles lekkerder. Nee, ou, nee. Dis 'n toets. Roan, dis presies wat is kookprogram nie wil hoor. So kom ons vat daai een oor. Jy vergewe my, jy vergewe. Al wat oor is dat ons hierdie feesmaal moet geniet. Al wat jy nou natuurlik by kan sit is net 'n lekker vars groen slaai of 'n koolslaaitjie. Daar's jou mayonnaise as jy dit soek. En ons gaan dit nou saam geniet, daai kant op die eetkamertafel. Wynand, soos ander gewoonte gaan ons vir julle 'n happie ook los. En Ilse, daar's baie dankie. Ons is net hier na terug. Bly gerus geskakel en terloops, al die resepte vir jou beskikbaar op Afrika .com. Kom ons gaan eet julle. Manne, dit was nou 'n baie lekker kuier vandag. Baie lekker. Baie dankie julle. Yes, like ons cheers op dit. Lyk of ons ek sal nog vir pudding ook kan bly. Ja. 'n Lemoensappie drink hierso op die tafel. Is Grenadella Schweppes. Mis ek na die laerskool. Maar weet jy wat, dit is wat ons wou gehad het. Ons wou gewys het hoe maklik is dit daar by die huis om 'n vinnige familiemaal te maak. En laat papa dit sommer daar kan doen. So ek, as jy pa is en jy kyk na die program, ek vra vir jou regtig as jy nog nooit in die kombuis wees, moenie bang wees nie. Gaan probeer daarso en gee vir ma nou en dan net 'n afdag. En is dalk al wat sy nodig het, nê. Ja. So baie dankie weer eens julle dat julle saam gekuier het. Roan, ek wil jou nog een guns vra, my vriend. Ek weet jy het nou so hard gewerk in die kombuis, maar wil jy nie ons bederf met net so ou een nommertjie nog nie? Natuurlik. Ek kan nie wag. Yes, ons gaan jou kos veilig hou. Ons sal eet. Net los ek my een bol oor asseblief. Een bol. Van Rampro of my spriet eie reg opgesit is. Nou Gielie, dink jy kan een spriet eie proe? Ek sal kan. Ons so, is op die regte plek. Dis die beste spriet wat ek nog ooit geproe het. Oh, yes, like, ons gaan een lekker feestbal hier, onthou al die recepte vir jou beskikbaar op afrikaans.com. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Ons is volgende week weer terug, selfde tyd, selfde plek. Van al my gaste, ons wonderlijke gehoor, die wonderlijke Havana, baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Maar vir oulaas, dames en heren, sit jy handen asseblief by mekaar, vir niemand anders nie, as Roan Josh. I believe you are able. I believe you are good. I believe you are with me even now, even now.
my heart and my veil, your love will light the way. And if there's one thing I know that you are with me. You're my provider. You speak, I am listening. I can do this on my own. So I lift up my eyes, for my help is found in you, found in you. Till the ocean runs dry, my God is my. My provider.